Pribe pre ek ja mar baie men gen oket was daar twee maar toch weet ek sy bedoel dit opreed al was dit een naamlose brief weer nou net ja wat skryf sê my en geheim het ek jou lief maar toch weet ek ja sy bedoel dit opreed al was dit een naamlose and